My naam is Greiling van die Kerk. Ek boer op die plaas Greilingsrus hier buite Makwasi in die Noordwes. Ek is die vyfde generasie wat hierso boer en die laaste 8 jaar is ek die enigste een ook hierso vandat my pa oorlede is. Die vertakkings waarmee ek boer is hoofsaaklik seker maar mielies en sojas en dan party jare bietjie sonneblom en dan natuurlik beeste ook. Laas jaar die eerste keer wat ek sojas self geplant het, het ek die Groei vir Goud kompetisie gewen met Agricol se Don Mario 6.8 kultivar. Wat ek hou van die kultivar en van die spesifieke een is hy vergewe 'n ou. Hy gee 'n ou bietjie kans om betyds te wees, om jou bespuitings te doen. Hy byt baie goed vas. En ja, dis hoekom ek baie van hom hou. So saam met Agricol se Don Mario 6.8 plant ek hulle 5.1 en hulle 6.1 ook. En daai is vir my 'n baie lekker kombinasie saam met die hoë langgroeier. Ek versprei my risiko. Ek is vroeg aan die stroop en ek meen albei van hulle se opbrengspotensiaal is dieselfde, indien nie meer is die 6.8 se nie. So ja, die stroopgemak wat saam met dit gaan is 'n groot ding, is 'n groot bonus om sommer 'n klomp hektare vinnig af te kry. En ja, dit gee jou tyd en dis bietjie minder van 'n gejaag saam. Die Agricol Don Mario, die 5.1, daai kort groeier van hulle. Nou ek het so 'n stukkie van hom geplant, so 60 hektaar van hom geplant vanjaar. Vir die idee vir 'n vroeë kontantvloei, oor dat dit altyd die moeilikheid is as ons hier in Maart, Februarie, Maart kom. Dan ja, dit was my plan met hom gewees. Ek het geplant die 5de November en einde Maart is hy gestroop. Die plan het gewerk en ja, 3.2 ton is ek baie mee dankbaar en baie mee tevrede. Daar het 'n klompie hael geval. 3.2 ton in Maart voel soos 6 ton in Mei. Ja, my streekse Agricol verteenwoordiger of saadverkoopsman, Johan Bonthuis. Dis 'n groot plesier om met hom besigheid te doen en om hom in 'n ou se lewe te hê. Hy maak goed soveel makliker vir 'n ou en hy's altyd daar. Hy's net 'n foonoproep weg. Hy het al deur die lande gery. As hy my nie in die hande kry nie, dan was hy al deur die lande om te kom kyk hoe lyk die goed. En ja, hy's bemoedigend en ja, hy's altyd daar om te help. Om saad aan te ry van ver af. Hy's 'n groot hulp vir my en 'n groot aanwins vir my en vir my boerdery.